Hallo maats. Hallo julle. Dit klink vir my asof jy beter is vandag. Ek is baie beter, dankie. Nou, hoekom is jy so beter? Ek gister was net sleg gewees. Was gister 'n bietjie sleg. Ja, dit was nie so lekker nie. Hoekom nie? Ag, ek het naagpyn gehad. Jy maagpyn gehad. Ja, dis nie lekker nie, nee maats. Dis nogal erg. Maagpyn is nie 'n lekker ding nie. Nee, is glad nie lekker nie. Dit trek jou soms aan mekaar. Ooh, is nie lekker nie. Nou, Frido, wat maak vandag beter? O, ek het sommer gehoop dat dit beter gaan vandag, Hoekom? want jy het my iets beloof. Het ek jou iets beloof? Ja, en dit het my sonderlik uitsien na die Nederlede. Dit is 'n baie interessante ding, maats. So hy hoop, nê, nee, want ek het hom iets beloof. Ek wonder wat was dit gewees? Kan jy nie onthou nie? Nee, ek het 'n goeie idee wat dit is, so oor jou maagpyn gepraat. Ag. Nou, gaan dit my naagpyn gee? Sal jou nie maagpyn gee nie as jy nie te veel daarvan eet nie. Ag, so net 'n dikkie, nee. Ja, so maats, het iets met eet te doen, hoor. Ja, lekker eet, ja. Nou sê vir die maats wat het ek jou beloof? Jy het beloof nee dat jy saam met my na die roomyswinkel toe gaan. Na die roomyswinkel toe. Ja, en dan kan ek vir my die geur kies net wat ek graag wil hê. Enige geur, nê? Nee. Ja. Dattelgum of raspberry of vanilla. Dit klink baie lekker, Friedel. So jy sien nogal uit daarna. Ja, baie uit daarna. Nou, Friedel, maar ek het 'n voorwaarde daaraan gesit. Huh? Ag nee. Ja, onthou jy nie? Ek onthou, maar ek wil nie eintlik onthou nie. Nou, Friedel, probeer bietjie onthou, wat was dit? Ag, ek moet my kamer aan die kant maak en die bed opmaak en die speelgoed daar. Ja, en het jy? Nee. Nou, dis ongelukkig die voorwaarde. So as jy dit nie gaan doen nie, dan gaan ons nie roomyswinkel toe nie. Ag, tog. Hoorie, Friedel, ons maak baie keer met die Here ook so. Hoe maak ons nie die Here, hè? Ons sê baie keer vir die Here, ons wil die goeie van U hê. Ja, maar dis mos nie verkeerd nie. Is nie verkeerd nie, maats. Want ons wil mos hê die Here moet vir ons help. Hy moet vir ons help as ons soos eksamens skryf. Hy moet ons help met ons wiskunde. Ja, soos met Kareltjie, nee. Ja. Ons wil hê hy moet ons help dat dit altyd met ons goed gaan. Is mos so, nê? Ja, ons wil dit graag hê. Ja, dan dis nie lekker as dit sleg gaan nie. En hier is 'n Psalm, Psalm 85. Dis Psalm 85. Ja, Psalm 85. Hier sê hierdie skrywer, nê, hierdie digter, hy sê, Here, U het dit nog altyd laat goed gaan met ons. Ja, want die Here doen dit mos, nê. En dan sê hy hierso in vers 9, hy sê, ek wil luister na wat God die Here sê, want sy woord bring vrede vir sy volk. Ja, ja, as hy vir ons goed sê en ons doen dit, nê, dan sal dit goed gaan met ons, nê. Ja, dis net hoe dit is. Want dan staan hier so, hulle moet net nie weer afdwaal nie. Huh? Afdwaal. Ja, weet jy wat beteken afdwaal? Dis nou om 'n ander pad te vat. Ja, dis om 'n ander pad te vat. So, ons moet dan by die Here bly. As ons van die Here af wegloop, dan gaan dit weer sleg gaan met ons. Hoekom, hè? Want dit is asof die Here sy hand so oor ons hou, dat die ou slegte goed nie by ons uitkom nie. Ja, hy beskerm ons, nê? Soos 'n sambreel teen die reën, nê? Ja, soos die Here, nê? Ja, die Here is soos 'n sambreel teen die reën. Maar as ons onder die sambreel uitgaan, nê, onder die Here se hand uitgaan en sê maar ons wil nie meer hier wees nie, ons wil ons eie ding doen. Hy dan nog is nat reën. En as dit haal, dan val daai haalstukke op jou kop. Hy dan is dit seer, nê? Ja, presies, net so, maats. Soos ek van die Here af wegloop en nie doen wat hy sê nie, dan gaan dit met my sleg gaan. So onthou dit, doen wat die Here sê, want dan gaan dit goed gaan met jou. Ja, net so, nê? Ja, kom ons sê vir die Here, ons wil graag doen wat hy wil hê. Ja, kom ons dit toe. Here Jesus, ons wil net doen wat U wil hê ons moet doen. Partykeer is ons stout en dan gaan dit nie goed met ons nie. Maar ons wil eintlik maar net, ons wil die goeie hê. Daarom wil ons doen wat U wil hê ons moet doen. En ons weet, as U vir ons sê ons moet 'n ding doen, dan is dit omdat dit met ons sal goed gaan. Dankie dat U vir ons lief is. Amen. Amen. Hoekom moet ek net kamer aan die kant maak? Anders gaan dit vreeslik te mekaar wees en dit gaan nie lekker wees om in daai kamer in te gaan nie. Ja, so dit help, nee. Ja. So help die Here ons ook, nee. As hy vir ons sê ons moet 'n ding doen, dan gaan dit beter met ons. Maar jy moet mooi bly en soet wees, hoor? Ja, soet wees, hoor. Tada julle.